vorige keer het ons gehoor hoe Nabal vir Dawid beledig het en hoe Dawid toe op pad was om wraak te neem en hoe dat Abigail toe 'n klomp kos gevat het om Dawid te gaan paai. Nou 1 Samuel 25 vertel dan terwyl Abigail nog op haar donkie ry en in 'n kloof teen die berg afgaan, kom Dawid en sy manne juis na haar kant toe aan. Dawid steeds met hierdie wraakgedagtes in sy kop, omdat hy en sy manne verniet alles in die woestyn opgepas het wat aan Nabal behoort. En so dink Dawid toe by homself, hy vergeld kwaad vir goed, mag God my deur my vyande om die lewe bring as ek teen môreoggend nog enige manspersoon van Nabal laat oorbly. Jo, dit is daarom vreeslik om so iets te doen omdat een man jou kwaad gemaak het. En so kom Abigail toe by Dawid uit, en toe sy hom sien, toe spring sy van haar donkie af en sy groet Dawid baie eerbiedig. Sy het diep voor hom neergebuig en gesê, ag verskoon tog die onreg meneer, mag ek vertroulik met u praat? Luister tog na my woorde, meneer moet hom tog nie steur aan hierdie verkeerde mens, aan Nabal nie, want hy is net so sy naam beteken dwaas, en dwaas is hy. Toe sê sy verder, sy het nie Dawid se manne gesien, toe hulle kom kos vra het nie. En sy vra mooi om verskoning daarvoor. En sy wens Dawid al voorspoed toe vir sy koningskap. Ja, Dawid het hom toe bedink nadat hy na Abigail geluister het. En ons lees in 1 Samuel 25 vers 32. Hy het vir haar gesê, geloof sy die Here, die God van Israel, wat jou vandag na my toe gestuur het, om my te ontmoet. Mag jy geseën word vanweë jou insig, en ook omdat jy my vandag verhinder het, om bloed te vergiet, en die reg in my eie hande te neem. En Dawid het toe die goed wat sy gebring het aanvaar en vir haar gesê, wees gerus, kom maar huis toe. Ek het jou versoek gehoor en staan dit toe. En Abigail is toe huis toe. Toe sy by die huis kom, het Nabal 'n geweldige partytjie. Die Bybel sê 'n feesmaal by sy huis gehad. Hy was opgeruimd en baie dronk. Nou soos dit maar met 'n dronk mens gaan, kon Abigail nie voor die volgende dag vir Nabal iets vertel het van wat sy gedoen het. Die volgende oggend, toe Nabal weer nugter was, het sy hom alles vertel. Maar toe het hy so kwaad geword dat hy beroerte gekry het. Hy was heeltemal verlam en so 10 dae later is hy toe op dood. En toe Dawid van al hierdie dinge hoor, het hy met Abigail getrou. Hy was toe reeds met 'n ander vrou met die naam Ahinoam getroud. En soos wat dit die gebruik was in die Bybelse tyd, kon 'n man met meer as een vrou trou. Nou in hierdie verhaal hoor ons van konflik en van hoe 'n mens nie konflik moet hanteer nie. Nie ongeskik en belediging soos Nabal nie, ook nie met woede en wraak soos Dawid nie. Nee, leer by Abigail. Jy moet dit hanteer met nederigheid en nugter verstand. Wees bereid om die minste te wees en vra verskoning. 'n Vrou en 2 mans. Leer by die mans hoe om dit nie te doen nie. En leer by die vrou hoe om dit wel te doen. En vertrou die Here bo alles. Die volgende keer hoor ons hoe Dawid Saul se kamp binne gesluip het en wat toe daar gebeur het.